Vervolgens sien Siener dat Duitsland die ou Suidwes-Afrika weer in besit gaan neem en dat Zimbabwe en Zambië deel van die nieuwe en heel wat groter Suid-Afrikaanse grondgebied word. Zimbabwe en Zambië was vir baie jare lang twee van Afrika'se produktiefste lande, maar versleg, verarm en verhonger tans teen so in tempo dat hulle nie veel langer op hulle eie bene sal kan staan nie. Dit kom daarvan, as jy die bors byt wat jou voed. Siener sien dat Europa, Afrika'se stortingsterrein van swak mense materiaal word. Dit gaan uiteraard sulke ingrypende finansiële laste op hierdie vasteland lê, dat dit tot 'n depressie gaan lei, wat Europa gaan lam lê. Afrika teer graag op ander se hardverdiende welvaart, suig dit leeg en verskuif dan na 'n volgende gasheerprooi. Om Niklas sien dat dit vir gelowiges in Europa so onuithoudbaar word, dat hulle spesifiek na Suid-Afrika verhuis. So anders as vandag sal Suid-Afrika op daardie stadium nie net die veiligste land ter wêreld wees nie, maar ook die enigste Christelike bastion. Die Heere gaan dus ons troosteloose, gevaarlike heidenland in 'n toevlugsoord en veilige hawe vir buitelandse gelowiges omkeer.